Maar welkom vrienden bij ons Kerk in Afrikaans. Welkom uit Ierland. Ons hoop dit gaan goed waar u ook al is. Ons is blij Driekus het gewen. En ons maak nie saak waar ons oral in die wereld blij nie. Het het ons baie trots gemaakt. Oor ons mede Suid-Afrikaner en mede Afrikaner wat so goed doen. Dit was vir ons lekker. Vrienden, ons gesels bietjie oor eensaam, ja. En oor die koningskap van Saul. Ongelooflike interessante gedeeltes wat ons het. Die gedeeltes wat ons bezig is om oor te gesels is 1 Samuel 9 en 10 en 11. En hierdie kon net sowel, vriende, is 'n toneelspel gewees het. Wat op die verhoog aangebied word met 'n klomp karakters. En dit is so interessant, so mooi. En dit gaan daaroor, eintlik, dat ons nie sonder God kan leef nie. Mens kan nie sonder God leef nie. Nou, ek sal vir die vader net nou een bietjie meer daaroor sê, hoekom kan ons nie sonder God leef nie? Maar kom ons bid eersaam. Hemelse Vader, dankie Here, dat u vir ons deur die woord so aangryp altyd. En wanneer ons het lees, dan hoor ons hoe u met ons praat en hoe u gees in ons harte werk in ons. Dankie daarvoor. En Here, gee dat ons altyd sal verstaan dat ons nie sonder u kan bestaan nie. Of weg van u af kan bestaan nie. Here, en leer vir ons nou deur die woord om dit te weet. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Nou vriende, enige dominee is eintlik maar 'n onderwyser. Ons moet onderwys gee aan u oor wat ons oortuig is van in die Bybel staan. En ons kan nie met mooi woordjies kom nou nie en vir die allerhande mooi goedjies vertel wat u wil hoor nie. Ons verantwoordelikheid is om die woord aan u te verkondig en daarmee opvoeding aan u te gee. Natuurlik nou is dit geestelike opvoeding. En dit is presies wat die woord nog altyd wou doen. En die mense wat die Bybel geskryf het, wil juist net dit doen. Hulle wil geestelike opvoeding gee aan hulle hoorders. So, hierdie mense wat het geskryf het, was duidelik hooggeleerde mense, wat allemaal kunstenaars was, nee, onthou dit. Om die woord van die Here te verkondig, is 'n kuns. So, ons het hoogvaardige, begaafde kunstenaars, wat van ouds af al mense opgelei het en geleer het van God en van hoe God betrokke is op die aarde. En hierdie gedeelte wat ons gebruik in 1 Samuel is ongelooflik. 1 Samuel 9, jy kan eintlik maar 'n bietjie by 8 op begin, maar 1 Samuel 9, 10 en 11 is eintlik die drie hoofstukke wat die verhaal sy diepte bereik, sy kern bereik. Onthou die eerste deel van ons verhoogstuk, nee, is waar Saul se donkies wegraak en waar hy gesal word deur Samuel as koning. Onthou, in daardie eerste bedryf weet die mense nie wie is gesal as koning nie, maar ons weet, so die gehoor weet wie gesalf is as koning, maar die mense weet nie. In die tweede bedryf word die koning gesalf. Nou weet ons allemaal wie die koning is, maar in die tweede bedryf het ons 'n inleiding, wat sê dat hierdie mense het hulle God verwerp. Dis 'n sterk woord, eintlik is dit dalk 'n woord wat te sterk is om te sê dat die volk het nou wel vir God verwerp, en hulle wil hulle eie koning hee, hulle wil nie meer die Here. Wel, dit is dalk ook goed om daardie woord te gebruik, want ons wil ook baie keer op ons eie, nie, God moet nou nie te veel betrokke raak by die korrupsie wat ons nou aanvang nie. God moet nie te veel betrokke raak by die diefstal wat ons nou gaan pleeg nie. God moet nie te veel betrokke raak by die oneerlike dinge wat ons nou gaan aanvang nie. Nee, so dit is daai tipe van ding, jy weet, God is te streng, hy is te moeilik, kom skry maar liewer 'n koning soos ons kan lekkerder daarmee regkom. So, die woord verwerping het ook 'n baie breër betekenis as dit, nee. En nou kom ons nou by vandag se stukkie,
waar die koningskap bevestig word uiteindelik. En so kom ons kyk dan 'n bietjie na wat in 11 gebeur, nê, 1 Samuel 11. Nagas die Ammoniet het opgetrek en Jabes in Gilead beleer. Al die manne van Jabes sê toe vir Nagas: "Sluit ons 'n ooreenkoms, dan sal ons u dien." Maar Nagas die Ammoniet het vir hulle gesê: "Op hierdie voorwaarde sal ek 'n ooreenkoms met julle sluit wanneer ek elkeen van julle se regteroog uitsteek en daardeur skande oor die hele Israel bring." Die oudstes van Jabes sê toe vir hom: "Laat ons 7 dae toe, sodat ons boodskappers deur die hele gebied van Israel kan stuur. As daar dan niemand is wat ons kan red nie, sal ons ons aan u oorgee." So, verskriklike vernederende ding wat in Gilead gebeur, en dan word Saul geroep om te kom help. Saul weer eens word deur die gees van die Here, vers 6, nee, die gees van God het Saul oorweldig toe hy hierdie woorde hoor, en hy het baie kwaad geword. Hy neem toe osse, kap dit op en sê vir die mense: "As julle nie vir my kom help nie, dan gaan ons julle osse ook so opkap." Dit beteken toe dat almal toe by Saul staan en uiteindelik laat die Here hom die veldslag wen. En bevestig die Here sy koningskap. En dit gebeur dan ook aan die einde van ons gedeeltekie, as Samuel vir die manskappe sê: "Kom, laat ons na Gilgal gaan en die koningskap daar herbevestig." Al die manskappe het toe gaan na Gilgal toe gegaan en hulle het Saul daar in Gilgal, in die teenwoordigheid van die Here, as koning ingehuldig. Hulle het daar voor die Here maaltydoffers geslag, Saul en al die manne van Israel was baie vrolik daar. Vriende, julle kan alles vergeet wat ek vandag sê, maar een ding moet julle onthou, en dit is dat jy nie sonder God kan leef nie. Geen mens kan sonder God leef nie. Paulus sê, ons die wyse mense van die tyd, in sy tyd het gesê, ons leef deur hom, bestaan deur hom. Dis hoe ons is. Ons leef en bestaan deur God. In Europa het ons mos nou Brexit gehad, nee. Die Britte het besluit, hulle is nie meer deel van Europa nie. En hulle wil nou uit Europa uit. En toe dit nou jare en jare gevat, totdat die Britte nou, in hierdie maand, moet hulle nou al die goedere wat uit Europa in Brittanje ingaan, moet hulle nou toets, en moet hulle nou deur douane laat gaan, wat hulle natuurlik miljoene ponde gaan kos, en ure se moeilikheid. So die Engelse besef toe nou, dat elke bessie, en elke perske, en elke tomatie, en elke wat ewer ook al hulle op hulle borde het, kom eintlik van Europa af. En hulle is eintlik in Europa, elke motor wat hulle op hulle pad verkoop, kom van Duitsland af, of van Frankryk af. Elke masjien wat hulle gebruik, waar ewer ook al, kom ewers uit Europa uit. Die Britte kom ook met 'n verskriklike realiteit in aanraking, dat hulle deel van Europa is. Hulle is Europa. Jy kan nie uit Europa uitklim nie. Dis onmoontlik, want jy is Europa. Dis dieselfde met ons, vriende. Ons kan nie uit God uitklim nie. Want God is in ons, en ons is in God. En jou asemteug kom van God af. Die bloed wat in jou are bruis kom van God af, en dit sal daar bly totdat hy die dag toelaat dat dit nie meer daar is nie. Ons leef en bestaan deur God. Ons kan ons nie onttrek van God nie. Ons kan ons nie distansieer van God nie, vriende. Dis onmoontlik. Ek dink Psalm 13 sê dat die ou wat dink hy kan hom van God distansieer, is eintlik nie dwaas, eintlik nie dom. Ons het 'n mooi woord nou vir sulke mense. Ons noem hulle ateïste. Of agnostisiste of iets van die aard. Eintlik is hulle nie dom, want jy kan jou nie eintlik van God onttrek nie. God is deel van jou, jy is deel van sy skepping.
met die James die Webb teleskoop, vriende, sien die mense ongelooflike goeders. Daar's nie hulle weet nou natuurlik dat hulle sê daar's nie meer 'n begin en 'n einde nie, nê. Dat die groot ontploffing teorie bestaan nie meer nie. Want daar's goed wat lank voor die groot ontploffing nou, soos hulle nou sê al bestaan reeds bestaan. So en ek sê lankal al daar's geen begin nie en daar's geen einde nie. Want dis van ewigheid tot ewigheid en dis God. Maar die mooiste van wat ons leer, vriende, is dit al die ontploffings in die heelal veroorsaak stof. En daai stof wat veroorsaak is deur al die ontploffings en is die stof waarvan ons gemaak is. Dit is die boustene van menslike lewe in daai stof, suurstof, koolstof. Alles wat ons van gemaak is, kom van oor die hele heelal. Ons is sterstof. Ons is so deel van God en die Heilige Gees wat tog ons het mos gehoor dat hy oor die aarde gesweef het met die skepping, nê. Nee. God is in ons en ons is in God. Ons is so deel van God. Ons kan ons self van hom distansieer of losmaak nie. Presies wat hier met die Israeliete gebeur. Hulle probeer hulle self op 'n manier losmaak van God, distansieer van God, ons wil eie koning hê, ons wil ons eie dingetjie doen. Maar eintlik is God nog so betrokke en sal altyd so betrokke bly by hulle dat 'n koning is nie eintlik nodig nie. Dis eintlik net 'n ekstra irritasie. Want God doen nog steeds wat hy nog altyd gedoen het. Hy red hulle, hy help hulle, hy dra hulle, hy bring hulle. Vriende, die wêreld is ons nou nie volmaak nie. Niks gaan 100% loop nie. God is heeltyd besig om orde uit die chaos ook in ons eie lewe te skep. Hoe gaan jy nou deur 'n koning aan te stel of deur een of ander slim plan in jou lewe te kry of 'n slim guru te kry wat jou nou skielik vinnig gaan raad gee? Dit gaan nie skielik jou goedjies vir jou reg maak nie. God maak het op sy tyd vir jou reg. Ek sien baie mense wat met boeddhisme speel, nê. Dan moet hulle mos nou hierdie tye hê van meditasie. Ou vriend, as jy nie elke oomblik daai meditasie doen nie, gaan jou goed nie reg kom nie. En as jy klaar en sê, ja, maar dit werkie vir my, dan sê hulle nie, maar dit nog nie meer doen. Later is jou hele lewe net gevul met meditasie. God op sy manier sort jou dinge vir jou uit. En dit moet ons omhels. Want ons is deel van God. En so, moenie probeer om jouself op enige manier van God te distansieer nie, vriende. Omhels God in jou lewe en die chaos wat baie keer in die lewe is. God sal dit uitsorteer op sy tyd en op sy manier. Maar jy kan nie van hom onttrek nie. Jy kan nie van hom wegkom nie. Amen. Hemelse Vader, ons dankie Vader dat U vir ons leer deur hierdie woord hoe dinge werk met ons en dat ons nie van U kan wegkom nie, Here. U is altyd besig om orde te skep in ons eie chaos en ons loof en prys U daarvoor, Here, en ons bring U hulde. Amen.